Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vanoggend vir elkeen van julle te kan bid. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker week gehad. Julle kon alles doen wat julle moes doen en dan ook dat julle reg is om hierdie Vrydag alles af te handel wat julle moet afhandel sodat die naweek amptelik kan begin. Maar voor dit, kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir 'n week wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, dankie dat ons kan terugkyk en ons kan getuig van u goedheid in ons week. Dankie vir u genade. Liewe Here, dankie vir elke dag se seëninge. Dankie vir die voorsiening. Here, dankie vir alles wat ons kon uitrig, vir alles wat ons kon doen. En dankie dat 'n naweek nou binnekort aanbreek vir elke een van ons. Maar Vader, voor die naweek begin, bid ek dat ons nie nou vandag sal opgee net omdat dit naweek is nie, Here. Ek bid dat ons nog steeds alles sal doen wat ons moet doen, alles sal afhandel wat ons moet afhandel, dat ons dit met oorgawe sal doen. Liewe Here, ek bid dat in ons arbeid, liewe Here, dat U alle eer en lof sal kry. Ek bid in Jesus naam dat die besluite wat ons gaan maak, dat dit nie impulsief is nie, Here, maar besluite uit ons harte. Ek bid, liewe Here, vir krag, nie soos die wêreld gee nie, maar soos Jesus Christus alleen kan gee. Asseblief, Here. Vader, vir die naweek wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa goeie rus sal inkry. Ek bid dat hulle sal kan ontspan en ek vra, liewe Here, vir rustigheid tydens hierdie naweek vir elke een. Here, vir Sondag se dienste bid ek dat elke kerkbyeenkoms geseën sal word. Here, ek bid dat elke persoon wat kerk gaan bywoon, fisies of aanlyn, Here, dat hulle geraak sal word met 'n boodskap wat hulle harte sal verander, 'n boodskap wat hulle lewe sal omdraai, in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir die aanbiddingsspanne. Ek vra in Jesus naam, raak hulle aan, Here, sodat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkomstig is, dat dit 'n soete klank in u ore sal wees, dat dit 'n soete geur in die koninkryk sal loslaat. Asseblief, liewe Here, ek bid ook vir elke een wat 'n diensplig het in en om die kerk. Ek sê vir u dankie vir dit wat hulle opoffer en wat hulle bereidwillig is om een kant toe te skuif, sodat hulle diensbaar kan wees in die koninkryk. Here, mag hulle beloning reeds vir hulle wag. Ek bid u hand oor hulle en dat hulle weet, dit wat hulle doen, gaan nie ongesiens verby nie. Ek bid vir 'n seën oor hulle toekoms, hulle finansies, hulle gesondheid, en dat hulle sal aanhou doen wat hulle doen, asof hulle dit vir u doen en nie vir mens nie, in Jesus naam. Vader, my gebed is dat u ook vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën in die aande wat voorlê. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, Here, dat hulle goed sal uitrus en dan weer verfris en versterk sal opstaan wanneer die dag aanbreek. Ek bid vir kalmte tydens elke een se nagrus en ek bid vir rustigheid in hulle harte en so ook in hulle gemoed, in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou deur die naweek. Ek vra vir U hand van bewaking oor elkeen wanneer hulle slaap en ek bid die kosbare bloed om elke kerkgebou te bedek Sondag in Jesus naam. Dat daar geen plek is vir enige aanslag, vir enige impak van die vyand nie, in Jesus Christus naam. Here, so dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie dat U altyd die tyd vat om te luister na ons gebede, om ons gebede te beantwoord. Liewe Here, dankie dat U nooit te ver en nooit te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, dankie, dankie Here. U is so 'n goeie God. Ons loof U, ons prys U, ons aanbid U en ons is so lief vir U, in Jesus naam. Dankie Here. Dit bid ek alles in U magtige naam. Amen en amen. Julle moet 'n baie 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 lekker naweek hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens almal.